Saam met my in die ateljee vanoggend is Marie Grobler en hy is van Holistewyd. En ek en hy gesels 'n bietjie oor somerdekgewasse. Marie, baie welkom hier by my. Dankie Mia, dis 'n voorreg. En is lekker dat jy al die pad van Potchefstroom gery het, ek waardeer dit. Kom ons praat 'n bietjie somerdekgewasse. Nou, om mee te begin, wat presies is 'n dekgewas? En ook meer belangrik, hoekom is dit belangrik om 'n dekgewas te plant? Ja, 'n dekgewas is meestal 'n kombinasie van gewasse wat as 'n mengsel geplant word en hoofsaaklik in daai deel van die kontantgewasrotasie waar daar nie iets op die land is nie. So die natuur soek altyd bedekte grond. Die natuur hou nie van oop grond nie. As ons die grond skop of ons skoffel die grond, daar gaan altyd bossies opkom. So dis die rede hoekom ons 'n dekgewas inbring. Ons wil hom in 'n rotasiestelsel inbring waar ons die grond eintlik bedek daai tyd van die van die jaar of die seisoen waar dit oop en kaal grond sou wees. Die rede vir 'n dekgewas is hoofsaaklik om grondgesondheid te bevorder. So ons wil, jy weet, as daar 'n kontantgewas geplant word, meestal is dit 'n monokultuurgewas soos 'n mielie of 'n soja of 'n sonneblom. Dis een gewas. Die natuur hou van diversiteit. En hy soek diversiteit. So ons bring 'n dekgewas in met 'n kombinasie van spesies om mikroobaktiwiteit te stimuleer en koolstof terug te sit in die grond en om weer die natuurse stelsel te volg. Is daar seker, ek hou natuurlik van dat ons praat van kapitaalgewasse en dekgewasse. Mens kan dadelik verstaan die verskil in rol. Is daar sekere dekgewasse wat beter werk vir sekere milieus? En watter tipe, geef my 'n paar voorbeelde van wat is voorbeelde van dekgewasse? Ons kan dit klassifiseer ook as somerdekgewasse, winterdekgewasse en dan kan jy selfs praat van meerjarige dekgewasse, dan is eintlik maar multispesie meerjarige weidings. So dan is dit tipies waar 'n boer 'n land uit 'n rotasie uit sal haal, hy sal hom na 'n meerjarige weiding toe swaai vir 'n paar jaar 'n meerjarige weiding vestig en dan weer draai na kontantgewas toe. Baie effektief. Somerdekgewasse is tipies wat jy 'n kontantgewas uit die rotasie uithaal, jy plant hom met 'n mengsel van grasse, peulgewasse, brassicas wat nou raapparadyse en daai tipe gewasse is, blomgewasse. Wintergewasse gaan byvoorbeeld iets insluit soos havers, stoelrog, ook brassicas, kruie, blomgewasse ensovoorts, ja. En die doel hiervan is en bly by my. Dit is om dit wat onder die grond is te bewaar. Ja, dit wat onder die grond is bewaar, ons moet onthou die grond is lewendig. Dit is. En ons het vergeet die grond is 'n lewende, ons wil sê 'n organisme, dis 'n netwerk. Dit is. En die enigste manier hoe die grond gevoed word is deur plante. En plante oes sonlig en CO2 uit die lug en maak suiker en skei af van die grond, die mikrobes voed van daai suikers af. En daai interaksie is wat die plant voed. Die mikrobes kry sy kos van die plant en sy suikers van die plant en dan in ruil daarvoor bring hy vir die plant minerale en voedingsstof om op te neem. Ja. Sal jy sê dit verg baie beplanning? Die wisseling tussen die kapitaalgewas en die dekgewas. Hoe moet mens daai beplanning benader of is dit nie eintlik 'n een grote pas almal of een plan pas almal nie? Ja, mens moet baie mooi beplan. Met somerdekgewasse gaan jy tipies kontantgewas uit die rotasie uithaal. Met 'n winterdekgewas gaan jy tipies kyk na waar is daar geleentheid om na kontantgewas wat vroeg klaar maak in die seisoen, soos 'n sojaboon in die somerreënvalgebied, om 'n winterdekgewas na dit in te plant. Wat ons ook doen is tussenry dekgewasse of intercropping. Dit is wanneer daar dan 'n winter, meestal winterdekgewas, in 'n somer kontantgewas ingeplant word, selfs al voor die kontantgewas gestroop word, dan is daai groen materiaal reeds daar wanneer hy gestroop word, die kontantgewas. Ja, jy het nou gepraat van daai verskillende soorte spesies wat mens as 'n mengsel kan gebruik. Kom ons vat 'n oomblik en parkeer sommer 'n bietjie daar. Wat is in jou opinie, as ons kyk na somerdekgewasse, wat is die regte of die goeie of die mees voordelige spesies om mee te speel as dit kom by die dekgewas? Ja, somerdekgewasse bestaan hoofsaaklik uit grasse wat sorghums, babalas, pasterbabalas,
soetsorgums, dis die gras, meestal die graskomponent van die mengsel. En dan peelgewasse, akkerbone, dolikos, sanhemp, daai tipe gewasse, brassicas, rape, radyse, kruie, soos bokwiet of sigorei, en blomgewasse soos sonneblom, en marigolds of afrikanertjies. Ja, so meer diversiteit in daai mengsel hoe beter, maar wat belangrik is om daai mengsel aan te pas volgens die boer se behoeftes. Wat se diere hy daarop sit, wat se tyd van die jaar. Ons kan selfs 'n somerrekgewas plant wat eintlik as 'n staande hooi dien in die winter. So jy oes die water nie, oes die son in die reentyd en jy los hom op die land, jy gebruik hom as 'n staande hooi in die winter vir jou vee, ja. En as jy moet sê, as mens na 'n dekgewas se hoofdoel kyk, sal jy sê dit is 100% om die grond te bewaar vir die kapitaalgewas wat kom, of dink jy hy doel ook in daai tussenin periode? Soos jy nou sê, mens kan, dit kan as voer, dit kan, wat is daai balans, of wat behoor dit te wees? Ja, so ek dink daar's 'n langtermyn voordeel en 'n korttermyn voordeel. En die korttermyn voordeel is, jy het nou ewe skielik 'n hoë kwaliteit weiding, wat jy producerende diere op kan sit om vleis te produseer in plaas van 'n graangewas. So dis die korttermyn voordeel. Die langtermyn voordeel is, jy bou koolstof in die grond, en jy kry daai mikrobelewe in die grond aan die gang. Want dit is op die einde waar ons wil uitkom, ons wil 'n grond hê wat lewendig is. Want 'n lewendige grond het 'n diversiteit van mikrobes, en daai grondvoedselketting is aan die gang. Jy kry hom in die gang sodat hy jou plant kan voed, en dat jy wegkom om jou plante met 'n sakkie kos te gee. Ek sit en dink nou, ek is seker jy kry mense in jou kringe of daar waar jy in die lewe loop wat sê, ag man, die grond is net grond. Ja, ja. Hoe voel jy daaroor as iemand vir jou sê, ag nee man, grond is net grond? Ag, ek dink is my onkunde. Ja, ja, want dit is nie net grond nie. Grond is nie net grond nie, ja, en grond is lewendig. Jy kry dooie grond, en dooie grond is daar waar die lorries loop, wat plat getrap is, en daar groei niks nie, en jy praat sommer van, dis dood. En dis omdat daar is nie lewe nie, want daar is niks wat die grond kos gee nie. Maar daar is ook nie veronderstel om lewe in daai grond te wees nie. Ja, daar wil jy nie lewe in nie. Want dis eintlik 'n plaveisel. Ja, dis waar. Ja, en soos jy sê, dit is onkunde. Ek is altyd baie bewus van, as mens oor grond praat, ek meen, op die einde van die dag, dit is eintlik maar die beginpunt van die sukses van jou oes, nee? Ja. En dit behoort so gesien te word. Ja, absoluut, ja. Nee, waar, grond is, ek dink ons verstaan baie min van grond. Die bietjie wat ons weet van grond, dink ons weet. Maar ek dink is soos een punt van die ijsberg, wat ons nog weet. En daar is soveel om te leer van grond, ons nog nie weet nie. Hoe gesonder die grond, hoe gesonder die plant, hoe gesonder die dier, hoe gesonder die mens wat die dier eet. Dis hoe dit werk. Ek hou daarvan. Waar behoort somer dekgewasse in 'n boer se stelsel, se algehele stelsel? Waar behoort dit in te pas? Ja, dit gaan inpas op 'n spesifieke land wat die boer gaan sê, hy onttrek hierdie land, hy gaan nie hierdie jaar kontantgewas plant nie, hy gaan nie mielies plant of sonneblom nie, hy gaan 'n somerdekgewas plant. Dis baie moeilik om 'n somerdekgewas saam met 'n kontantgewas te plant, want hulle kompeteer te veel. So jy onttrek eerder 'n land en jy plant jou somerdekgewas daar, en jy sit jou vee op, of in die seisoen, of 'n staande hooi type mengsel wat jy dan in die winter wei, as staande hooi, ja. As jy sê hulle kompeteer met mekaar, wat bedoel jy daarmee? Ja, so jy weet, die hoofrede hoekom 'n boer 'n landskoon hou van onkruid, of wat ons noem onkruid, is want die onkruid kompeteer met die kontantgewas. So as jy probeer oorneem. Hy probeer oorneem, ja. So as jy 'n dekgewas plant tussen kontantgewasse, gaan hy soos 'n onkruid heel waarskynlik kompeteer met die kontantgewas, as dit 'n somerdekgewas is. Wanneer ons byvoorbeeld tussenry verbouing doen van dekgewasse, dan is dit hoofsaaklik meestal winterspesies wat ons gebruik. Hulle kompeteer nie so sterk met die kontantgewas nie. Teen die tyd wanneer die kontantgewasse blare verdroog, dan kry hy sonlig en hy kan dan daai vog gebruik om te doen wat hy moet doen. Ja. Watter foute sien julle maak boere gewoonlik? Is daar nog mense wat volgens jou opinie wat dit dalk nie reg doen nie, en hoe lyk daai foute? As dit kom by dekgewasse?
as dit kom by dekgewasse, dekgewasse pas in verskillende sisteme in. Mm. Dit kan in 'n noutel, wat hulle noem 'n noutel, wat min bewerking toegepas word, inpas. En dit is eintlik 'n groot, groot komponent van dekgewasse. Of in 'n konvensionele sisteem selfs waar dekgewas in die grond ingewerk word. Ek dink die grootste fout, veral met min bewerking of noutel boere, is nog steeds die feit dat baie chemie gebruik word in die proses. Ek hoor jou. So daar nog steeds baie chemie gebruik word en ons wil die grond min versteer, maar ons versteer hom net eintlik op 'n ander manier. Ons versteer hom deur chemie. En deur chemies te versteer het selfs vir my opinie 'n groter effek, ja. Jy het dan gepraat van ons het nog nie genoeg of ons weet nog nie genoeg van grond nie. Want jy sommer dit so groot en so besonder is. Nou, daar word navorsing, voortdurend navorsing gedoen oor grond. Ek weet, mense doen oor verskillende aspekte, wat kan mens beter doen, wat kan mens aanpas. Nou, ek dink as mens na die grond kyk, dink jy, as mens kyk hoe dekgewasse oor die jare verander het, het dit met, soos wat ons navorsing doen, hoe daai verandering plaasvind, want ek is seker die norm dekgewasse wat vandag die so kry, wat reg is, dit is nie lyk dieselfde as 20 jaar terug se dekgewasse nie. Is ek reg? Het dit in so mate verander? Ja, ek dink om die waarheid te sê, wat eintlik besig is om te gebeur is, ons is besig om terug te keer na hoe dit was. Na hoe dit was? Ek hou daarvan. Ja, en die ou mense het eintlik al voorheen hierdie praktyke toegepas. Hulle het byvoorbeeld tussen mielierye akkerbone geplant en dit gehelp met die voeding van die beeste in die wintermaande. Ja. Dit is eintlik ou praktyke en dis multispesie weidings wat eintlik al van lang terug afkom. Daar was 'n tyd waar dit uit die bus uitgeval het met die sogenaamde groen revolusie of die green revolution. Ek hoor jy. Waar dit uit die bus uitgeval het. En ons keer weer terug na die praktyke toe. So eintlik gaan ons terug na wat was en ons leer nog wat al reeds al was, ja. Maar dit is, ek dink dit is toch oor die lewe gaan mens met die mooi uit die lesse van die verlede mos nou vat en sê, maar ek kan dit nou doen, dit het al gewerk. Ja, ek dink as ek kyk na, ek wil graag by jou hoor, as ons kyk na die voordeel wat 'n boer kan kry uit die plant van somerdekgewasse, noem sommer net, ek wil sommer opsom met dit, wat is daai praktiese, voel in jou hand voordeel wat jy kan kry? Ja, kort termyn, 'n vleisoes van die dekgewas af. So met ander woorde, produserende diere wat daar opgesit word, kalvers wat groei, koeie wat melk gee, koeie wat waarvan kalvers nog suip, enigiets wat produseer, gaan hy geld terugsit in die sak. En dit is iets wat jy in die bank kan meet. Iets wat jy nie in die bank gaan meet nie, is dalk die koolstofwaarde in jou grond wat verhoog. Ja. Dit het langtermyn voordele. Ja. Dit is iets wat vir jou langtermyn eintlik gaan wys in die bank. Korttermyn gaan dit lyk as jy vir jouself indoen. maar langtermyn is jy besig om te bou in 'n struktuur. Ja. Ja. Laasens wil ek by jou weet, is 'n dekgewas ooit iets wat jy fisies geld uit kan maak? Soos, moet die doel wees, of is die doel, of probeer mense om geld te maak uit die dekgewas? Oes. Jy kan nie rarig nie. Jy kan nie fisies geld maak. Wat jy wel kan doen, maar dit is nie deel van die praktyk en bewaringspraktyk nie, is jy kan byvoorbeeld die soos kuilvoer maak van die dekgewas. Maar die beginsel van om eintlik terug te sit word dan weggeneem. So jy haal dan af van die land af. Waar jy eintlik wil hê jy moet jou vee op daai land sit en die vee komponent is baie belangrik. Mense moet dit nie vergeet nie, want die vee komponent sit daai eintlik daai dekgewas in kontak met die grond. Ja. Daai mis na urine het ongelooflike effek op die mikrolewe en die koolstofbou in die grond. So om op die korttermyn geld te maak van dekgewasse, dit gebeur maar deur vee, en jy wil dit deur vee doen, want dit bevoordeel jou grond. Ja. Nou, ek en jy, ek het eintlik nog so baie met jou te gesels, so ons gaan sommer môre 'n bietjie gesels oor herlewingslandbou, wat so 'n warm tema is op die oomblik. Baie dankie vir jou tyd vanoggend, ek waardeer dit. Dis 'n voorreg, dankie.